maandelikse vergadering wat ons het met George burgemeester op 'n Zoom-vergadering. Ons is nog op die plek waar ons mekaar in die gesig kan kyk nie. Ons trek nog weg agter COVID. Die teenstelling met in die stad, in die stad ook al Albert en Albert daar het met die burgemeester van Kaapstad persoonlik mekaar in die oog gekyk. En ons kan die premier in die oog kyk in die parlement. Ons het nog 'n keer op 'n Zoom vlak hier in George. Dis tyd dat daai Zoom moet uitkry en mekaar in die oog kyk. Net so 'n Zoom-vergadering toe sê een van die amptenare, direkteure daar, dat die besighede met hulle wil praat in George is nie deel van die saakkamer. Dit het my geweldig geplaag. Hoe kan sy so stelling maak? En ek sê, asseblief verduidelik vir my wat jy sê. En reg het sy gesê, groot ontwikkeling wat kom na George toe, weet jy van dit? Sê jy nie daarvan. Nou, my probleem is, dat sakekamers het 'n kern wat hulle verteenwoordig. Maar daar's rolspelers in die ekonomie, wat nie noodwendig, soos Jaap het gesê, deel is van 'n sakekamer nie. Dit moet ons fokus word op sakekamers, om daardie sektor in mekaar te trek. En ek dink spesifiek in terme van 'n CEO forum, of wat die geval mag wees, maar daar gaan 'n hoë vlak intelligensie moet plaasvind in 'n sakekamers. Laat ons werklik niemand met vrae finaal beantwoord te sê, ons het gestem. Ons weet wat is die inligting, ons ken die intelligensie en op baie informasie wat ons kan enige munisipaliteit oor enige saak kan aanvat en nie 'n geveg nie. Dis konsensus en ons werk vir saak, ons kom by antwoord. Richard, as ek vir jou vra, sê nou ek as 'n Joburger kom na jou toe en ek sê vir jou, goed, ek wil graag R2 miljoen kom investeer in die stad en dalk in die area waar jy 'n besigheid het. Kan jy vir my kan sê watter geleenthede is daar beskik? Ek dink dit is 'n baie moeilike vraag. Ek kan dit nie eenvoudig want in terme van infrastruktuur en veral die area waar ek in woon, gaan dit baie moeilik wees om te sê dit is waar jy kan jou belegging is jammer. Afrikaans is nog nie ek kan seker maar ons ook praat wat ding van dit gaat seker bietjie moeilik. Maar ja, wat ek probeer sê is dat die infrastruktuur is, ek dink daar is baie onkunde van waar die geleenthede lê, waar dit belegging kan gedoen word. En jy sal moet jou plaaslike regering moet intrek om te gaan hoor. Maar uit jouself uit gaan dit baie moeilik wees om sommer eerste keer te weet waar die belegging kan gedoen word. So dit is belangrik dat ons in gesprek moet bly met ons plaaslike regering om te weet waar die belegging kan gedoen word. Jonkie, mens sit met al die Gautengers wat aftrek tot die bittere spyt vir my ouers, hulle in Wellington, hulle hou niks van dit nie, maar nou trek al die Gautengers af, nou hulle trek af met geld, weet, hulle wil weet waarom dit gespandeer, en jy het baie kortliks ook genoem, maar die president probeer iets wat hy sê, goed, daar is 'n centralized investment desk, dis wat hy doen, hy sê, kom ons maak dit maklik vir die wêreld, as hulle by ons wil investeer, dan is daar een tafel na waar toe hulle kom, en dan is dit eintlik die toegang tot die area. Is dit nie eintlik die rol wat die sakekamer moet speel? Moet hulle nie met ander daai tafel wees, die koneksiepunt, nie net vir sy eie lede nie, maar die koneksiepunt is vir verskeie aandeelhouers in die proses. Is dit nie eintlik wat ons moet doen? Dit is waarskynlik 'n moontlikheid, maar ons is altyd wat ons goed vind.
is 'n goeie voorstel wat jy doen, maar ons in Suid-Afrika is nie goed met sulke tipe van doen. Ek dink ons is te individualisties ingestel en kom ons gaan net in die voorbeeld mense wat doen wat ek trek. Die eerste ding wat hulle na soek is akkommodasie, hulle huisbou, huiskoop of 'n woonstel of aftree of wat ook al. Nou hier sit nou agente, baie van hulle agente wat jare in die besigheid is, maar jy kry ook baie mense wat nou vir die eerste keer agente is. En elkeen werk maar op hulle eie. Jy weet, self net die agente in die dorp gaan jy nie noodwendig ergens 'n lesenaar kry of jy kan sê, waar kan jy nou 'n nuwe besigheid koop, want hulle werk teen mekaar, want elkeen wil graag die besigheid kry wat in die dorp invoer. So ek dink dit is 'n moontlikheid, maar ek twyfel of dit moontlik is om te doen. Ek wil daarbij aansluit, om hierdie intelligentiesenter te wees, om te weet wat aangaan in die dorp as sakekamer, sal ons gaan aanklop by al die sektore. Ons moet noodwendig ergens by die agente 'n klankbord kry, die leidende agente, wat ons al nie kan gee, maar dit gebeur in die eiendomsmark. Ons sê aantal huise wat verkoop is, wat is die rede van verkoop? Is dit mense wat afskaal, wat trek see toe? Is dit nieuwe mense wat hier bevestig? Wat is die rede vir hierdie nieuwe tendense in die mark? So, die sakekamer sal daai sektore moet groepeer. Ek praat ook van eiendomsagente, ek praat van prokureurs, tot oordragte van eiendom, ek praat met alle sektore. So ons het daai sektore in die mate met mekaar betrek, of die rolspelers te bestel in daai sektore. En daai intelligentiesenter is 'n uiters belangrike punt, want as ons nie weet wat aangaan as die sakekamer nie, dan gaan ons tweede kom, nie eerste, dis gaan tweede kom. Die munisipaliteit en sy magte en kragte gaan ons oorskadu en ons sal daai sentrum moet word van kennis. Sorry, ek hou van wat Willie sê, hy praat van 'n intelligensiesentrum, die feit dat die sakekamer weet wat is die feite en hulle weet wat se insigte. Ek dink dit is belangrik. Wat dink jy daarvan? Ja, ek dink dit begin eintlik voor so the chamber becomes a microcosm of that town's economy. So for instance, and I spoke to Francis yesterday evening about it at our table, does the chamber know, sorry, get my Engels wrong, does the chamber know how many members it's got? I assume yes. But how many people does that membership employ? How many mouths are dependent in the town on the work of that collective grouping of businesses? So for instance, if you've got 200 members in your chamber, on average you've got 20 people working per thing, it's 800 people that work, so it's exactly 220, near 400 people at 4.5, 5 mouths to be fed. Then suddenly you've got 2,000 mouths being fed by the collective work of the chamber. Suddenly that chamber then goes to a municipality and doesn't represent a business. It then represents 2,000 mouths, and that is what politicians want to hear. So die punt wat ek maak is, wat verkoop ons wanneer ons met die politici en die munisipaliteit beginne praat? Nou is nie dat ons politiek wil speel, maar ons is besigheidsmense. Politiek is politiek, besigheid is besigheid. Maar wat seerwerk wat Klein Willem gedoen het is, hulle neem toe 'n belange van 'n groep besighede en hulle monopolise to a degree daai belange omdat hulle wil invloed hê. En my 12 jaar in die regering en gelukkig het 9 van daai 12 jaar direk aan hulle die gerapporteer. So ek weet presies waar die denke is dat ons wil nie met individuele besighede noodwendig praat, maar wanneer besigheid kom en verteenwoordig nou 'n dorpse ekonomie wat uit die aard van die saak die kern van daai dorp is, selfs die politici ook. Want kyk, een van die grootste probleme by die munisipaliteit is the loss of revenue. Elke besigheid wat van die grid afgaan en julle eie soule en julle eie water doen, is it's a knock to the municipal revenues. So suddenly,
municipalities will see as a trend coming, let us start listening and engaging. Een van die ander groot probleme, hoekom die samenstelling of die samenwerking so belangrik is dat we're entering into an era, I think, of South African politics, and I'm not a political commentator, right? Dus jy het nie gesê, dit raak vanaf ouder in die dae, ek het dus 'n bietjie meer jare onder my blad, is dat ons beweeg na 'n era van coalition politics, which is a frightening prospect. Jy kan maar kyk na 'n paar van ons dorpe in die Wes-Kaap. Een wat ek nog baie goed verstaan en goed ken is Teerwaterskloof. Okay? Skielik in Teerwaterskloof is besluitneming van die munisipaliteit vir besigheidsaangeleenthede soveel moeiliker omdat daar so baie political interest is. And I think in 2024 we're going to see that again. So I think it's important that data intelligence, actual evidence of what happens in your town, becomes the intellectual property and ownership of a business chamber for the benefit of the whole town. Ek hou baie daarvan. And that I think is something, sorry dat ek so lank Nee, glad nie, dis wonderlik. Dis waar, want ek bedoel, die meeste kommentaar word gelewer op makrovlak of daar op provinsiale vlak, maar wie besit die stadse inligting? Dis daai intelligensiesentrum. Ek hou baie daarvan. Ek wil, Klein Willem word die hele tyd genoem. Ek wil weet of ek julle, wat het vir julle gewerk? Tree julle op as 'n intelligensiesentrum, of is julle die middelpunt as iemand na die dorp toe kom en sê, goed, ek wil meer weet oor die dorp, hoe kan ek hier investeer? Het julle so iets reggekry? Nie noodwendig dat iemand in die dorp sal inkom en vir ons vra nie, want ontwikkeling in die dorp is op die oomblik maar baie beperk. Maar ons het besef ons moet direk by die munisipaliteit betrokke raak. En hoe raak jy betrokke? Want die politiek het nie vir ons gewerk nie. En ons het heel toevallig baie goeie nuwe mense en leierskap in die dorp gekry wat sê, alright, hier ek is bereid om my nek in te steek in hierdie byenes. En die mense het, ons het baie hard gewerk en om mense veral te oortuig dat dit is 'n nuwe inisiatief, dit kom uit die gemeenskap uit, vir die gemeenskap, dit gaan nie oor my salaris of jou salaris, dit gaan werklik om net dienste te lewer en vir almal 'n beter Cederberg, want dit was die groter doel, vir die groter Cederberg 'n beter lewe vir almal te kon gee. Dit is maar dit was baie harde werk en ons het so agteraf die sakekamer daarvoor gebruik, omdat ons baie lede gehad het. En heel toevallig, omdat Klein Willem 'n sterk kamer het dit die beste in Klein Willem gewerk. Die ander dorpe, soos byvoorbeeld Citrusdal, wat glad nie 'n kamer het nie, en ook Lammersbaai en van die ander. Hulle het werklik gesukkel en het dit nie heeltemal reg gekry nie. Maar ja, ons het op die ou end geslaag wat 'n wonderwerk was. Dis is lekker om te hoor hoe iemand praat daarvoor dat al wat mense nodig gehad het was 'n stem. En dit is eintlik so eenvoudig soos dit. Natuurlik die mobilisasie is belangrik, maar mense het geweet wie praat namens my. En ek dink dis wat 'n mens heeltyd mis. Jy weet, 'n entrepreneur wil weet, maar wie kan namens my praat? Ek kan nie met die regering gaan praat nie, wie praat namens my? En dit is daai, the power of the collective. Jy weet, dit is die idee om, jy weet, act big or act small, but behave big. En dit is wat 'n mens moet doen. Dis altyd baie advies vir klein entrepreneurs ook. Jy weet, act big, maar jy kan humble of nimble bly. Ek wil gesels oor, ons moet daaroor praat oor die rol tussen hoe kan ons beter saam met die regering werk. Want elke keer as ek met enige van julle gesels, dan is dit presies dis die punt. Dis hoe werk ons beter, en dis ongelooflik. Jy praat met Drakensberg, dan sal hy vir jou sê, nee goed, nou werk ons goed saam met die munisipaliteit. Dit was nie altyd so nie, maar nou werk ons goed saam met hulle.
En dit is soort van, wat jy agterkom is, dis 'n proses, dit gebeur nie net sommer oornag nie. So, Drakensberg, kan ek vir julle vra, ek wil weet, wat het ewe skielik daai ommeswaai, voordat ons nou in julle opinie daar kom, wat het daai ommeswaai veroorsaak, waar het gaan net van, ek het nie 'n verhouding met my plaaslike regering en munisipaliteit nie, en nou het julle, wat het julle gedoen? Goeiemôre, Kurt Breitenbach en Drakensberg Sakeman. Ons het maar aanhou en probeer, dit het 'n hele tyd gevat om by die munisipaliteit in te kom en hulle vertroue te wen. So ons het nie opgehou daarmee nie, en dus ons kry nou die voordele daarvan. Maar ek wil net graag vir Dr. Willie Vermeer vra, en miskien vir Solly, hoe kan ons hierdie verhouding bietjie meer formaliseer, sodat daar inkoop is vanaf sê-maar in die mense vlak af tot op plaaslike vlak. Hoe kan ons dit, wat se projekte gaan julle in die gang sit om dit vir ons moontlik te maak? Want ons vind, as ons insaai het, of sodra die munisipaliteit ons begin aanvaar, dan raak dinge makliker, soos ek by Ilse ook dankie. Ons leer by julle, en allemaal leer maar by mekaar. So ek net graag vir die paneel vra, wat se formele projekte is daar in plek, of beplan julle? Sorry, Willie? Ja. Sit maar, ja, Dirkie, ons sal nie moeilike vraag vir my. Kijk, onopwaarde moet ek julle sê, die AHi het nog al die jare gestreef om met die Wes-Kaap regering goed saam te werk, en ek dink ons het reg gekry. Het sorry, aan die rechterkant het ons al die jare baie goed gewerk, direkte kontrak van die premier gehad en nog steeds. En het val my by, sê het so een paar maanden gelede, toe is daar business with government, soos hulle in die term noem, vergadering in die stad, waar die premier en al die ministers op Zoom natuurlijk aanlyn was, en daar was van die besigheidsverteenwoordigers daar, natuurlijk net die staatsverteenwoordiger, Kaapstad, en ek het my genooi, en ek het dit ook so gekyk en geluister, en die stad het 'n histories vertel, en op 'n stadium toe ek toe my gele handjies so op, hier op Zoom opstel, sê ek ook, daar iets te sê, en toe sien ek hulle ignoreer my, en ek het maar net kan so aangelos, jy weet, en na van tyd toe sê die programdirekteur, maar jy sien nog 'n handjie van ons kom hoor wat sê, en ek wil my so vinnig as moontlik vir die tafel afgevee, toe sê ek maar, kan jy vir my verduidelik, jy weet, is ek op die verkeerde platform genooi? Is hierdie 'n stad met government, of is dit business met government? Is daar besigheid ook buitekant die stad in die Wes-Kaap? Toe sê nee, dis vir al die besigheid. So ek koop hier nie vir my 'n kans as die AHi, wat al die besighede en al die samekamers in elke dorp vir die Wes-Kaap verteenwoordig, om dan ook aanstand te stel, soos vir die stad 'n kans te gee. En die programdirekteur vir my so afstel gemaak het, is dat besig te veel te praat, soos almal. Ek het gestraat ook gehoor, ek het nie kan verstaan. My ondervloed sê, ek praat te veel, verstaan nie kan. Die premier het opgestaan, toe sê ek vir die programdirekteur, wacht. Hy sê wat Dr. Willie daar sê, is uiters belangrik. Hy gee toe dan op die Zoom-platform, ek weet nie waar minister Anton Bel gesit het, daar by Mamaspree waar van hom kom, ek weet nie. Maar hy sê, Anton, ek gee vir jou opdrag, dat jy maak seker, dat elke munisipaliteit met sy sakekamer 'n goeie werksverhouding het. Dit is die premier se opdrag. Maar ek is bevrees, die vakom is toch net so wyd. Om te sê, julle moet saamwerk, en wat fisies gebeur, is twee verskillende goed. Ek weet wat op die grond gebeur self in die George hier, en ek weet, daar sit Andrei, en Andrei is in Unidale, Andrei het môre nie verwelkom hier, welkom by ons. En ek was onlangs by Andrei, en Unidale is deel van George munisipaliteit. En die Tuinbloed is 'n burgemeester, was vir die eerste keer wat sy leeftijd, wat hy aan bewind is in George, en so wat, die termijne. Want hy sê, het sag om wys in Unidale. Deel van die George munisipaliteit. Die trant waarmee die dorp verval in Unidale, en die aandag wat hulle gee aan daai dorp is 'n skande. Dit spyte van 'n goeie burgemeester, 'n goeie raad. So daar moet 'n ander meganika kom oor hoe gaan ons hierdie goed op 'n vlak aanvat dit. Ek dink persoonlik, sorry, miskien moet jy help hiermee, dat ons 'n werksgroep gaan moet saamstel
En jy het genoem die DCF-konsep, waar die distrik, die area, sy burgemeester, munisipale bestuurder en ook sy sakekamers bijeengeroep moet word. En sy manne, kom ons praat. Kom ons praat oor hoe gaan ons die toekomstpad vorentoe vat. Hoe gaan ons mekaar hanteer, kommunikeer. Collaborate is die Engelse mooi woord, jy weet. Hoe gaan ons uitkomste gedrewe word? Nie net sommer net dokument en praat nie, ek weet uitkomste. En ons mekaar moet meet in terme van wat ons vir mekaar gesê het. En daai ding gaan afgefaseer word, nie baie ver van nou af nie. Jy moet my daar absoluut uit 'n regering oogpunt en kom verwaar ons die regering dan vir ons so sakekamers. Ja, miskien net om buite vir daarso. Ja. Sorry everybody, my name is E.P. Kingma and I represent the Greater Knysna Business Chamber. My Afrikaans, ek verstaan alles, maar ek praat dit nie baie goed nie, so I'm gonna speak in English as well. But I just want to report on what we've done in Knysna, where as a business chamber we ask on a regular basis to have meetings with our mayor and the MM, or generally the acting MM, unfortunately. And that has worked over the last year and a half, where on, I wouldn't say monthly, but on a bi-monthly basis, we meet with the leadership, the political leadership of our municipality. So we indeed working on a working relationship and gaining each other's trust. What we've also tried, and this is again, it's just it worked for us, so maybe it will work for others as well. When the ward committees were established, we tried to have representatives of the business chamber or members of the business chamber to be elected in the ward committee. So basically within every ward within Knysna, we've got representatives of the business chamber, which I think also works very, very well. So this is just what happens on the floor. Yeah, I was just going to touch in on that particular one. So this district consultative forums, and it's an interesting word. It's a consultative forum. And so it includes the district mayor, so for Garden Route District Municipality, for the memory voice and so on. And then it includes the mayors and the municipal managers of each one of the municipalities within that district. Now they cover things like education, health, economics, disaster risk management, those things. And they cover that, they try and cover that within a mid-morning. My view to Willie was that we've got to use that platform to be the engagement. It happens on a quarterly basis, so you have an opportunity for 4 times a year for the business chambers within a district to talk to all of the mayors and all of the MNs on the key matters affecting the economy of that area. And I think it's another issue. It's not the platform to take a town planning issue that happens in one municipality. It's where you negotiate the trends and the commitments so that when it then goes to the official level, and I mean, in my 12 years of government, I come from private sector, so it was a baffling for me. But in my 12 years of government, just to see how government operates and the gaps, no, that is a national competence. So that component part of your answer lies with national. No, that's a local government competency. So the component part of your answer lies with local government. Yeah, but that part, because the holistic chain is the answer. And what we've done in South Africa, and I think we've touched to a degree on it, governments have stood back and said, let us divide and rule. This component deals with that, that component deals with that. Crime in your town, safety and security, that's a SAP step. And then, where you've got a metro police or law enforcement, that component is law enforcement. That's the bylaw issue. And so SAPs can't arrest somebody for that. And we've got to move away from that and say, guys, this is the issue that we want to address in the district consultative forum. This is the outcome we're looking for. And every quarter, we're going to hold each other accountable. Business holds government accountable, government holds business accountable in order to get that. And I think that's the platform to go for. One of the other things that I know
government always listens to. And Yaki mentioned it in his talk. I was going to mention it. The school governing bodies. Now, school governing bodies then becomes the catalyst to me, or the school becomes the catalyst to link the community, business, and politics. Okay? Because everybody wants their kids to perform well. But in a town, you've got struggling schools with struggling school governing bodies. Then you've got affluent schools with good governing bodies. And I think where business plays a big role and where government will start listening to business. And we've got the opportunity now where the MEC for Education was the previous Minister of Economics, David Mania. We can actually start linking these things together to give the chamber a greater voice within school governing bodies and assisting and helping and seeing more of these collaboration schools happening within towns. And that creates a different environment for engagement. So I think there are a number of platforms, but the DCF to me is one platform where I think AHi must start getting really engaged to give the voice of business. Ja. Ek is nou geïnspireerd deur my neighboring langs my. Ek is nou Audrey Reineke. Ek is nou vir omtrent 5 jaar inkomer hier in George. En ek kan net gedagtes deel rondom my betrokkenheid in Nelspruit met die Kruger Mpumalanga, eintlik Kruger Louveld, Mpumalanga tourism, business en tourism. En die model wat hulle daar gevolg het in die tyd wat ek nog daar was, is om binne in Nelspruit, binne in 'n prominente sakesentrum, hulle kantore dan in te rig met mense voltyds in diens wat eintlik daar 'n intelligensiesentrum is waarvan Dr. Willie dan nou gepraat het om te sê enige persoon, omdat dit so prominent is in die dorp 'n kantoor, kan enige persoon wat inkom, want daar's groot borde om sê toerisme, so jy het jou besigheid en jou toerisme saam. Wat wil en waar gepraat is dat die Louveld is baie dieselfde ekonomie as wat die George het en Wes-Kaap dan nou. Dit gaan oor landbou, dit gaan oor toerisme. So enige persoon wat kom, kan inkom en as ek dink aan in terme van 'n model vir die toekoms, so ek sê begin met die waarde wat jy vir jou huidige lede gee. Mens kan altyd groei, begin met dit wat mens het, die lede wat jy huidiglik het. Jy begin met 'n klein kantoor, sou my voorstel wees. Binne 'n besigheidsentrum, wat kan groei, want die oomblik as een van die ander besighede sien, maar dit is die waarde wat lede kry, is hulle het kantoorspasie beskikbaar waar hulle besigheid kan adverteer en ook die kennis wat mense dan daar kan sit van byvoorbeeld eiendomsagente om dan nou meer inligting kan gee, die statistieke van die dorp van die munisipaliteit hou. Dan was my betrokkenheid daar, ek was die voorsitter vir 'n paar jaar vir die Bombela belastingbetalersvereniging en daar ons betrokkenheid het by die munisipaliteit het gekom om ons het ons kundig gemaak op die 5 wetgewings wat munisipaliteite reël. Wat gaan het oor belastings wat ingesamel word, hoe die begrotings moet lyk, wanneer word 'n begroting ter tafel gelê, wat is ons behoeftes, word dit aangespreek in die begroting, so wanneer die tyd daar is vir kommentaar om dit te lewer, dat die kommentaar gelewer word, en hulle verantwoordelik dan te hou, want onthou, as ons dan kyk waar hulle inkomste vandaan kom, is dit baie meer groter uit die besigheidskomponent, as wat mense dit kry uit jou residensiële komponent uit. So, as mense dan nou gaan kyk, en sê goed, so dit is die inkomste wat julle gekry het, hoe is dit gespandeer? So onmiddellik word die munisipaliteit accountable vir dit wat hulle inrig en om insette te lewer. En om op daai punt te gekom het, ek moet sê, ons het begin met vuislaan en briewe wat ek gerig het, en die omstandighede was daar dan nou natuurlik anders, want ek het 'n brief gerig en hom ge-CC van die premier se kantoor af tot die UDR tot by nasionale tesourier, dis nie my die begrotings is nie in plek nie.
Maar deur dit te doen het ons begin saamsit om 'n tafel met die munisipaliteit en dan verteenwoordiging wat jy ook het, want op 'n stadium was daar, dit was in 2009, toe die Property Rights Act net ingekom het om te sê, maar nou gaan ons waardes en belasting bepaal volgens die waarde van 'n eiendom. So wat nou groot implikasies dan gehad het vir wat besighede nou moet betaal vir dienste wat hulle kry. So dit het 'n baie goeie intree vlak en forum toe geskep om met die munisipaliteit te begin praat. Maar dan raak dit ook belangrik gesê, maar jy kan nie net 10% van besighede verteenwoordig nie. Want dan hulle kan sê, maar dan is die res tevrede as net 10% beklei. Maar as mens die begin van die kundigheid of net as jy suksese begin sien en nou uit dit uit begin voortkom, sê okay, maar nou gaan hulle sien ons begin 'n verskil maak op 'n klein probleem wat ons gaan aanspreek. En dan gaan jy daar inkoop kry van die besighede af. Wat ek ook sou wil sien in die model van die toekoms is waar veiligheid en sekuriteit wat aangespreek is. Die polisie speel 'n baie belangrike rol as mens kyk buiten vir inbrake by die residensiële huise wat plaasvind. En selfs as ons die boere deel maak van besigheid, die plaasmoorde wat plaasvind, dan raak die rol van die polisie baie belangrik in 'n sakekamer. En om te sê, maar hoe spreek ons primêr veiligheid en sekuriteit ook aan? En dan in Georgetown, ek weet nie van die ander dorpe nie, dit het on my aandag gekom dat skielik na 12 of 13 jaar is al hierdie bewusmaking van die borde is verkeerd. Signage, daar is 'n probleem met signage in die dorp, want ek mense nader my en sê, hoorie so, ons verstaan wat aangaan nie. En ek dink daai moet ook goed gekommunikeer word van die munisipaliteit, dat besighede verstaan hoe werk die bywet rondom signage. Hoekom kan die bord nie so wees nie? Waaroor gaan die netheid van die dorp? As elke ou nou 'n groot bord oprig, wat is die veiligheid rondom voertuie wat verbyraak en ry en hulle aandag word afgetrek deur signage? Maar dat daai ook kommunikasie, dit gaan na wederzijds toe. As ons kyk wat sê die wette van die munisipaliteit wat die sakesentrum reël en wat is die wetgewing wat besighede reël. En op 'n manier net daai kundigheid saambring op die forum. Ekskuus, ek praat ook baie. Ja, Adrie, dankie vir daai inligting. Ek dink ons tyd hardloop amper uit. Ek gaan net vir my kan af sê, jy weet, en ek gaan net ook nou sê 2 uur vir die afgelope jaar vergadering van die AHi, dat daar gaan moet 'n rigting verandering plaasvind binne kan die sakekamer organisasie. Praat vir die AHi, maar ook sy sakekamers. Ons kom uit 'n era van vrywillige assosiasies. En ons almal weet wat dit beteken. Daar's een keer of 2 keer die jaar vergadering en die grootste rolspeler of die grootste ou daar oor die beste golf speel of die beste bier kan vat. Jy weet, hy word gekies as voorster en elke jaar is daar 'n nuwe voorster. Jy weet, en ons sien hierdie op en af beweeg in die organisasie en die relevantie van sakekamers kan ons verdenking. Want ons kan nie 'n volhoubare model bou as gevolg van daai feit. En die toekoms lê verseker daarin dat ons die sakekamer vrywillige assosiasie moet transformeer na 'n formele lewensstewige organisasie met 'n raad van direkteure, met riglyne, met subkomitees. Hy het gepraat van die 10-4 verslag, Japie. As ons besighede wil verteenwoordige sakekamers, dan moet ons eie huis in orde kry. Ons moet seker maak ons is geformaliseer, ons voldoen aan al die koöperatiewe governance, ons maak seker ons het sterk leierskap en ons is nie van ons hulle in terme van subkomitees wat natuurlik al die sakekamer moet verstaan. Dis die toekomspad voor. En ek weet as die AHi se kant het ons diensverskaffer aangestel met die kundigheid van die wêreld, nie Suid-Afrika, van die wêreld oor non-profit companies en hoe werk die beste. En ons gaan binnekort loslaat as daar 'n behoefte is by 'n sakekamer vir hierdie formalisering en beleid en riglyne en raamwerke en al die klasbegroep van ons vir die hele bystaan as die AHi gratis om seker te maak ons kan dit bring by 'n vlak
wat jy formeel gaan wees met 'n formele raad van direkteure. En 'n raad van direkteure, manne, jy sit op 'n stoel, die wet sê jy het 'n fiduciary verantwoordelikheid. Jy kan nie daarby verbykom nie. Dis nie of nie. Jy is daar gekies as direkteur en jy gaan jou rol vervul. As jy jou rol nie vervul, het jy probleme. En as gevolg van die feit dat ons dan geformaliseer word en ons vir mekaar se liggies, soos Christus gesê, skei, dan maak ons 'n groot lig. Dan kan ons begin praat. En ek noem dit vir julle met 'n feit. Die departement waar Christus Solly nog vir hierdie jaar was, het tydens COVID fondse beskikbaar gestel vir sakekramers reg oor die Wes-Kaap. Nou, ek weet van ons kan het ons 13, 14 aansoeke gehelp deurkry in 'n tyd waar finansiering sou gee. Minimum vereiste geregistreerde non-profit company. Minimum vereiste. Jy moet natuurlik 'n taxpayer sit. Ek weet, hoe kan 'n sakekamer nie 'n taxpayer sit nie? Jy moet. Jy verteenwoordig aan besighede. Jy moet dan. Moet jy nie finansies boekhou van jou finansies waar jou geld vandaan gekom het? Alles het ledegelde. Moet dit spandeer is nie. Moet dit afgeteken. So ons sal ons huis in orde moet kry en slegs een sakekamer van daardie 13 wat ons aanvanklik voorgelê het goedkeuring ontvang tydens COVID en dit was George. Wat daar reeds die stap in 2015 geneem is, say we want to be formalized in a formal company and we drive this change in the short term as a formal organization and the board members are sitting here, chief sitting here, the guys are sitting here. We know it's not play. There's no play here. We're not there yet, but the starting point is to formalize yourself in a structure, board commitment, sustainability. The funding will come. And I will assure you as the AHi, I will go to government. They told me there's funds available. But, align yourself, make sure your corporate governance are in place. There's also funding overseas. Shortly I'm going to visit Belgium again. 2018, 2019, 2017, sorry. November 17 I was in Belgium on an invitation of the Belgian government. And there was an agreement signed, 1.7 million rand was allocated to Western Cape. It can happen again. COVID blocked us. So I will certainly go to Belgium again and ask for funding for the Western Cape, for our chambers. But we must be right to receive the money. We must trust you that can spend the money, because donor money is not easy to handle and handle all that facts and reports and evidence. It's not easy. So my beroep is aan sakekamers, ons sal moet formaliseer. Maar die AHi wil julle help om by die platform te kan kom in 'n volgende fase waar ons regtig ons stem kan dik maak met die regering en sê hier is alles. Jou laaste gedagtes, Solly, van jou kant? Ja, ek dink vir my is daar twee issues wat belangrik is. Een is the relationship with government is very, very possible given our current circumstances. Government in the Western Cape talks about a citizen-centric approach. Now, we work very hard to ensure that business is seen to be a citizen. See, historically, business was seen as a profit-generating issue, doesn't need any government interaction or government support, at least to speak to that. That is changing. The Western Cape government is very aware of the role of businesses within small towns, particularly as the foundation of the economy, of the future of that small town. So being citizen-centric and business being regarded as a citizen, there's an onus on business to start holding government accountable as well. And that engagement now becomes important. That almost that social compact that business and government engages in is something that we've got to push quite hard for. The second thing is, we also as business and business associations need to look at how we provide government with solutions to some of their key problems. So one of the big needs I think that a business chamber has is the ability to collect data, the ability to collect intelligence, the ability to collect a viable
argument for why it needs to engage government and why government has to listen. One of the key problems for a chamber is that they don't have the resources. One of the big problems in our country is unemployment of graduates. Okay? And one of the models that's available is a graduate intern program for which there is government funding. But you need a source, for instance. So if a chamber says, you know what, we can take 2 graduates who are unemployed and we can take them through a year of internship, and of course you get the right people that's got statistics, background, whatever, and their role is to collect information and evidence and data within the statistical framework for us, then ask government to fund that internship program. I think that's 4,500 or 5,000 rand that is there for an internship program. But then you've got a resource, you provide the management of that resource, but the government provides the stipend, the internship. That becomes a win-win solution. You're helping a graduate that's unemployed, you're actually enabling work to be done for your chamber, and you're engaging government on a very important thing. So those are the kind of solutions I think that one needs to look for, which is slightly out of the box, slightly away from our conventional thinking on how we get this done. There is a commitment from DDAT to be working with the AHi on various matters on the growth for jobs strategy. And I think this intern graduate program is one of the things, Billy, we can put in there just to ask, is it possible then to get that kind of funding or that mechanism that works. I know DDAT runs a work and skills program which is very, very successful, enormously successful, where you get a young person, sometimes it's a matriculant, they come in, they do the internship, you've just got to be able to house them as an employee and not an employee, as a graduate, so they're not an employee, but they get paid by the government stipend funding, and after a year you've given a young person experiential learning, and you have an option to say, should I just employ this person because they are doing the job. So I think those are to me 2 kinds of stuff. The DCF, I really want to put that out there, and then use the fact that in the Western Cape we have an exceptionally committed premier to wanting to see business succeed. Because he's always available for escalations. I can even talk about that now that I'm out of government. I can say that. Absolutely. Richard, any final brief thoughts from your side? I have quite a few to say, but I think we don't have enough time. But I wanted to comment on what AHi was saying about chambers incorporating the informal sector. And I think it's an important part that needs to get attention or to pay attention to, as the informal sector also is a part of creating employment and also playing a big role in eradicating poverty. So if it's understood better and we talk more about it within the chamber structures, I think we can achieve a lot about the informal sector. One thing about the informal sector, they find their own location to do business. They look for where there are feet, and they will establish themselves there. And the approach would be then not to remove them, but to try and accommodate them in the area where they are. I do understand that many businesses see them as a nuisance if they come outside the business. But that's why there would be regulations to say not here, but here is also feed. I have noticed this in Tembaretu. There is a shopping center there, but there is no infrastructure for informal businesses, and they establish themselves. I've counted yesterday, there's 46
businesses there with different commodities that they are selling. So we need to take hands. I think South Africa's future needs everybody. When we look into the current unemployment rate and the current economic situation in South Africa, but we also need to focus on crime levels as well. So security also becomes a problem, and also the part of involving schools and tertiary institutions within the chamber structure is a good one, which we're going to take on now. We've got a science center in Tembalete. They have already indicated that they want to be part of it. And in the back of my mind, I was thinking, education, business, how? So, Japi, thank you. He made that link for me. So I'm going to make contact with them, and we can take it forward and see where we can get it. And the system to centralize or to look into a district formation in chambers is a good one that we have already started with, and I think we're going to see how we can take this forward. And I think it's important for chambers to start talking and share their views on how your chamber works and what is happening in that area there. And but legislation is also a big part of the decisions we make here. So it is important that we have that friendliness with each other. We need to reach out and don't see each other as enemies, to say the informal sector is not welcome here. It's all about what can be done. How can we try and formalize that? Maybe not big portions, but slow, little portions, and take them forward that way. Thank you. Thank you. Ek dink ons het vandag 'n hele klomp van aspekte wat ek aangespreek het, wat ons aangeraak in die gesprekke. Ek wil graag 'n uitdaging wil stel aan sakekamers om nou nie te wag vir die AHi om iets te doen nie. Ek is seker die AHi gaan iets doen. Maar ek dink as elke sakekamer gaan kyk op hulle dorpe en waar hulle opereer, wat kan julle daar doen? En miskien met voorbeelde terugkom, daar sê, maar dit het ons nie geweer vandag of gehoor, ons het geondersoek en dit het gewerk, ons het dit geïmplementeer. En ek wil nou nie vooruitpraat nie, maar miskien het ons volgende jaar die Kongres 'n toekenning hê vir die sakekamer wat die beste gevorder het met nuwe strategieë om onsself in die toekoms in te help. So ek dink die onus is eerstens op elkeen van ons sakekamer, want elkeen se dorp en omstandighede is uniek. En ons kan heeltyd hoor wat help daar, maar kom ons kyk wat kan ons doen in plaas van vervlak. En ons het sakekamers met ongelooflike werk al gedoen in die afgelope jare. En dus enigiemand kan dit waarskynlik regkry as jy die regte ingesteldheid het om te sê wat kan ons self doen daar waar ons werk, waar ons besighede is en wat se waarde kan ons toevoeg ons self en vir die gemeenskap waar ons opereer. Baie dankie. Baie dankie vir die paneel. Elkeen van julle, het was wonderlik natuurlik julle insaag ook te, en dankie vir almal wat van die vloer af ook gepraat het. Ek dink dis eintlik ek sien natuurlik die optimisme in enigiets, maar enige groep mense wat saam staan en sê hulle het 'n gewilligheid om te luister, te leer en iets daaraan te doen, is al verder as 98% van die res van die mense. En ek dink dit is wat ek voel in die kamer, is daar's 'n gewilligheid. En van my kant af, wat ek hoor is dat daar's soveel best practice. Julle gaan moet 'n platform kry om dit met mekaar te deel. Daar's geen waarde vir ons almal om dieselfde koppe die hele tyd te stamp nie. En ek sien dit in my eie bedryf ook, waar die sukseskoers 5% is van alle besighede in die hospitaliteitsbedryf, want almal maak heeltyd dieselfde foute. En ek dink ons het hierdie ideale geleentheid, en tegnologie gee dit vir ons, is eintlik baie maklik om best practice met mekaar te gaan deel. En dit sit hier, ek kan dit sien en beleef.
maar deel dit. Ek dink dan maak ons almal dieselfde fout en ons almal betaal nie dieselfde rand nie. Ek dink dit is nodig nie. Maar dit was my ongelooflik inspirerend om van julle te hoor. Ek dink julle het iets goud hier en ek kan dit nie genoeg vir julle sê hoe lekker dit is om in 'n provinsie in te stap waar jy hoor van 'n regering wat iets wil saamreg kry nie en civic organisasies, mense so weet wat 'n verskil wil maak nie. Dis regtig inspirerend en ek gaan ook iets huis toe vat en sê goed kom die mense in die Wes-Kaap het julle het iets hier weet hoor en dit inspireer my om 'n beter besigheid te gaan bou definitief. So baie dankie vir dit hoor. Wanneer maak jy oor Peter George? Ek sal baie graag wil. Ons sal net gou 'n vinnige koffiebreek vat tot 11:30 en dan is ons weer terug en dan moet julle ongelukkig weer aan my luister. Dit sal gesels. So baie dankie hoor.